die oorganklike adjektief. Wat op aarde het oorganklikheid met adjektiewe uit te waai? Net soos wat 'n oorganklike hoofwerkwoord, byvoorbeeld maak, saam met 'n verpligte sinsdeel, byvoorbeeld kos, gebruik word, sodat ons 'n konstruksie skep wat volledig is. Hy maak kos. Teenoor hy maak, benodig adjektiewe soos kwyt en gewoond ook 'n verpligte sinsdeel. Vergelyk die volgende twee sinne. Daar is by my kar ingebreek en nou is ek my beursie kwyt. Hierdie voorbeeld is geneem uit die aanlyn HAT. Teenoor, daar is by my kar ingebreek en nou is ek kwyt. Word dieselfde betekenis steeds uitgedruk? Nee. Vir die adjektief kwyt om die betekenis om sonder iets te wees wat jy tevore gehad het te kommunikeer, behoort 'n sinsdeel voor kwyt ingevoeg te word. Oorganklike adjektiewe soos kwyt word dus deur die volgende eienskappe gekenmerk. Trappe van vergelyking word nie sommer daarvan gevorm nie. Dit sal vreemd wees as ons sou sê, daar is by my kar ingebreek en nou is ek my beursie kwyter. 'N Mens gee nie sommer die woord in die intensiewe vorm weer nie. Daar is by my kar ingebreek en nou is ek my beursie vrek kwyt. Dit kan alleenlik na 'n koppelwerkwoord gebruik word, in hierdie geval is. Dit vereis dat 'n bepaalde sinsdeel voor dit gebruik moet word, in hierdie geval my beursie. En dit ken 'n eienskap toe aan die referent van die subjek. Met ander woorde, die adjektief kwyt koppel 'n eienskap aan die persoon waarna die voornaamwoord ons subjek verwys. In hierdie geval is die spreker sonder haar beursie. Gaan loer in wie was 'n aanlyn Afrikaanse skoolgrammatika na bykomende voorbeelde van oorganklike adjektiewe. Viva groete!